Sondag wat kom, sal minder as 2% van Suid-Afrikase dowes toegang hê tot kerk wat hulle verstaan. En daarom werk deaf-friendly om dowes te bereik, te bedien en te bemagtig. Want elke dowe moet die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus sien. En dis hoe ons hande klap. Paul sing saam met ons die volgende lied. Het jy al die dowe hoor sing? As jy nog nie het nie, gaan jy dit vanavond hoor. En hierdie lied begin eenvoudig wat net sê elke nag is stil. Vir party mense is die hele lewe 'n nag wat stil is. En dan so later in die lied raak dinge deur mekaar en ek wou juist spesifiek dit so skep dat dit deur mekaar moet klink. En ek hoop ons kan die onnodige geluide een kant toe stoot om net te kan sê, Here, ek kan u hoor. Elke nag is stil. Elke nag is stil. Daar's geen hanekraai of windlawaai. Daar's geen paddekwaak of windpompkraak. Nêrens druis die see se vars geluide. Nêrens speel die troubadour sy fluite. Nêrens klink die klank van vol akkoorde. Nogtans hoor ek u hart, u suiwer woorde. Elke tong getuig. Elke tong getuig. Jesus is die Heer. Jesus is die Heer. Getuig. Jesus is die Heer.